Kom buistijd saam met Ruben vir gesonde vis. Een van die eenvoudigste en lekkerste maniere om vis soos geelster, salm, tuna en forel te kook is die sogenaamde seermethode. Dit verwys na wanneer vis net liggies aan die buitenkant gaar gemaakt word. Dit is makkelijk om te doen, maar daar is toch sekere riglyne wat jy moet volg om te verseker dat jou vis altyd reg is. Nommer 1, verwyder al die vochtigheid van die visse oppervlak. Ek gebruik sommer kombuispapier. Die vis moet heeltemal droog wees, want dan kry jy baie vinniger kleur. Nommer 2, gee die vis net voor jy dit braai. As jy dit te vroegtydig doen, dan bou die vochtigheid weer op. Olie jou vis en nie die pan nie. As jy olie in die pan gooi, kan jou vis baie makkelijk een verbrande olie geur kry, en dit wil ons nie hê nie. Een dik bodempan is maar die beste. Jy sal weet dit is reg, sodra dit liggies begin rook. Afhangende van die dikte van die vis, gaan dit so tussen 12 tot 15 sekondes neem per kant. Dikker vis wil dit so 20 sekondes, maar dan moet dit oontoe gaan vir so 'n paar minute. Die beste advies wat jy kan gee, is dat jy altyd jou vis dieselfde dikte sny, en sodoende verseker dat jou persoonlike kookmethode altyd dieselfde bly. Ek bedien dit met 'n kombinasie van sojasaus, gemmer en sesamiesaad. As jy eers vis so geproe het, sal jy nooit anders wil hê nie.